net seker maak, ek staan nou nie op 'n plek waar ek nie moet staan nie, Marlies, jy moet help. Alright, Tamarijn, jy gaan my moet help om net gou hierdie gedoente op te slaan. Iets wat ons vrouens mos mal is om oor te gebruik. Okay, goed. So, net so in 'n nutshell, wie is ek? Ek is maar ek. Ek kom van Polokwane af, maar ek is eintlik in Witbank gebore. Ek dink ek gaan sommer met hierdie enetjie praat, dankie. Ek is eintlik in Witbank gebore. So wat val dit, Mpumalanga, is dit die regte streek of provinsie? Ja, so ek is eintlik in Mpumalanga gebore en groot geword in Johannesburg, in een van die voorstede, ek weet nie, dalk weet een van julle, ken julle dit, Primrose. Dis daar by Germiston. So daar groot geword en toe het ek my man ontmoet. Hy was 'n pastoor, reeds 'n geordende pastoor in Primrose gemeente. En ek het eintlik vir myself gesê, ek gaan nie met 'n pastoor trou nie. Want hulle het almal dieselfde triks. Hulle leer dit daar by die engeltjie fabriek, daar's 'n vak. En ja, toe die Here sin vir humor en ek het altyd gesê ek gaan met 'n tall, dark and handsome man trou. En Tamarijn weet hoe lyk my man. Hy is nie tall, dark nie, maar hy's handsome. Ja, en hy het 'n persoonlikheid wat opmaak. Nou, hy het so 'n bietjie van 'n boepensie. Hy sê altyd 'n mens kan nie so groot persoonlikheid in so 'n klein lyfie stoor nie. Maar I beg to differ. Anyway, so hoe vanaand gebeur het, Marlies het bietjie met my gesels, Tini en Theo is saam op 'n direksie, wat hulle dit nou noem, maar dit is maar eintlik 'n pastore wat so bietjie oor ander pastore net so die oog hou en ons hou saam kerk en al die goeters. En in die begin van die jaar is ek en Marlies saam met die manne Parys toe en sy sê vir my, hoorie, ek sien daar gebeur goed in Polokwane. Ek sê, ja, maar moenie vir my vra hoe nie, want dis die Here wat dit doen. So ek vertel nou vir hulle hier agter, toe ons so 3,5 jaar terug, ons is toe nou van, laat ek nou net my storie klaar maak, van Primrose af is ons Edenvale toe, vir 11 jaar, nou ek weet nie waar is Edenvale nie, maar in elk geval ons is toe nou soontoe vir 11 jaar, en toe van daar af Bloemfontein toe vir 15 jaar. En toe is ons nou Tabernadai te beroep in Polokwane. So ons het so lekker roundtrippie gedoen, nou is ek alweer hier in die, dit mos die Transvaal, nee, dis wat hulle dit daar die jare genoem het. Ja, en toe het ek en Marlies nou bietjie gechat, en ek sê toe van, ja wel, die Here doen snaakse goed, want toe ek daar aankom, by my eerste beloved, dis ons dames, is 'n funksie, was daar 30 vrouens. En ek sê toe vir hulle, want ek het 'n vrou ministry in Bloemhoek gehad, hart tot hart, en ek sê vir hulle, miskien, ek wil vir julle net 'n paar tips gee. Een van die tips was, vroue is honger as hulle van die werk afkom. So kan ons net vir hulle iets gee om te eet. So dit was my eerste tip gewees. Kan ons net vir hulle iets gee, want nou moet hulle hier sit en alwaarin hulle dink is ek is honger. En dan raak hulle later hangry. En dit wil ons nie hê nie. Ons wil hê, daar moet daarom ietsie in die maag wees. En ja, toe ek en Marlies nou praat, het sy nou ook dieselfde gevoel. So, daar was daarom ietsie. So ek hoop almal het ietsie gekry om te eet. So jy voel nou nie dat jy nou gaan hangry raak jy met ons nie. Okay. En vanuit dit, verlede jaar het ons by Beloved die vrug van die Gees gedoen. Ons het hom in die 9 vrug van die Gees ingedeel en dit het eintlik vir ons baie goed uitgewerk. Hierdie jaar doen ons die Armor of God. Die Here is net met groot dinge besig. Ons laaste funksie was ons so 260 vrouens. So hou vas, potties. Dit gaan van julle afhang. Hoe hierdie fantastiese bediening gaan groei. En wat ek die meeste hou van dit is, jy kan jou vriendin nooi.
wat saam met jou werk, sê hoorie kom. Jy hoef nie die kerk te join nie, kom net. En kom word vol en kom leer. So ja, ek weet, hier is klaar van julle wat sit en dink, next time, bring ek my vriendin saam. So ek wil jou uitdaag om dit te doen. En as ons van die liefde praat vanaand, wat die eerste vrug van die Gees is, Galasiërs 5 vers 22, ek kan nou nie onthou of sy in julle boeke daarvoor in nie, maar ek gaan hom net gou vir julle lees. Ek dink nie hy is daar nie. Okay, julle begin by 1 Korintiërs. Okay. Maar die vrug van die Gees, waar staan dit in die Bybel? Dit staan Galasiërs 5 vers 22. Ek lees sommer vir julle uit die Nuwe Lewende Vertaling uit, want hy sê dit eintlik vir ons mooi in plain boere Afrikaans. Sê, maar die vrug wat die Gees voortbring, is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. En dan so 'n sinnetjie aan die einde. Teen sulke dinge is die wet nie. Nou as jy teruggaan, net so 'n paar verse voor dit, dan sê dit vir jou waarteen is die wet wel. So gaan lees dit ook maar. Maar ons gaan vanaand so 'n bietjie oor liefde praat, maar voor ek oor liefde mag praat, moet ek eers iets baie belangrik sê van die vrug van die Gees. En dit het ons gekry deur iemand wat die ultimate prys van liefde betaal het vir ons aan 'n kruis. En dit was Jesus Christus. Ek kan nie die vrug van die Gees in my lewe hê as ek nog nie vir Jesus aangeneem het nie. Dan kan jy nou maar jou ore toedruk, jou boekie toemaak en gaan. Want dit gaan niks beteken nie. Jy moet vir Jesus sê in jou lewe. Jy moet hom aangeneem het. So, ons gaan nie nou 3 stadige koortjies sing en julle opsweep en allerhande snaaks waar wil doen of iets. As jy vanaand hier sit en jy weet, ek is nog nie seker. As ek vanaand moet doodgaan, waarheen gaan ek nie? Ek is nie seker nie. Ek is nie seker of het ek Jesus al aangeneem nie. Julle hoef nie rond te kyk nie. Ek wil vra, steek net jou hand vandag op. Dis fantasties. Okay, daar's 'n hand wat opgaan. En ek gaan vra dat ons nou, as daar intussentyd nog girls is, dalk voel jy bietjie skaam, dink, o genade, dis so. Maar daar's mos niks geheim daaraan nie. Gaan ek vra, sal jy vir ons net 'n oomblik staan en iemand naby jou, sit net gou jou hand op haar skouer. Die wat, okay, ons het een. Right. Kom ons bid saam hierdie gebed. Here Jesus, dankie dat ek nou kan my hart en lewe vir U gee, sodat ek waarlik uitgekoop kan wees. Here, U bloed het my kom red, U prys sterf en ek kan vry wees. Dankie Here dat U nou kom in hierdie oomblik en ook die skuld en die sonde en die dinge wat tussen my en U kom staan, kom wegneem. Here, en ons weet U doen is, U sê vir ons in U woord, U verwyder dit so ver as die ooste van die weste en U dink nooit weer daaraan nie. Dankie Jesus, dat ons hierdie vroue wat vanaand dapper genoeg is om te sê, ek wil U aanneem, vir die voete kan kom neersit. Ons loof U. Amen. Goed, so wanneer ons na liefde kyk, prys die Here, kom ons gee vir die dames 'n handeklap. En welkom in die familie van Jesus. Hoe awesome is dit? En nou is daar hierdie wonderlike geskenke wat ons kan ontvang. So,
As ons na liefde kyk, is daar baie plekke in die Bybel waar ons kan gaan kyk na liefde en party van julle wat al gekoekeloer het in julle notas, sal sien ons gaan bietjie praat oor die bekende 1 Korintiërs 13. Wat ek wil amper sê die liefdesbrief is, wat vir ons alles vertel van liefde. Nou julle het 'n naam gekies vir julle vroue bediening wat agape is. Nou liefde in die Afrikaans Afrikaans is nog nie so ryk taal nie en dit klink snaaks as mense dit sê, maar in die Grieks is daar iets soos 9 of meer woordjies vir die woord liefde. Maar in hierdie spesifieke gedeelte in Korintiërs praat dit van agape of agape. Party spreek dit agape uit, ander spreek dit agape uit. Dit maak seker nie saak nie, nê. Wat liefde beteken, maar daar is ietsie by. En dit staan ook in julle notas, onvoorwaardelike liefde. Nou ons gaan so 'n bietjie praat, wat beteken onvoorwaardelike liefde? As ek hierdie vrug van die Gees, hierdie geskenk wat die Here vir my wil gee, wat Jesus vir my wil gee, in my lewe wil hê, wat gaan onvoorwaardelike liefde beteken? Nou, ons het hoofsaaklik uit Dr. Moller se boek uitgewerk. En hy is kan ek nou maar 'n Engelse woord gebruik, 'n legend in die kerk gewees, wat hierdie boek geskryf het. My man het by hom klas gekry, ek weet nie of Tini by hom klas gekry het nie, Dr. Philip Moller, en die van julle wat lank in die AGS is, sal dalk weet van hom. Ja, hier's 'n paar wat hulle koppe skud. So hy was 'n legend in die kerk, en hy het 'n boek geskryf, Die vrug op sy tyd. So die lesingsmateriaal waaruit ons werk, kom vanuit sy boek uit. Nou, julle het nou gewonder, wat gaan ek nou met 'n wasgoedlyn doen hierso? OK. So ek wil hê, jy moet nou jou verbeelding gebruik 'n bietjie. En hierdie lyn sien as liefde. Hierdie tou wat die wasgoedlyn mee gemaak is. Niks van die res wat bykom, vreugde, vrede, sagmoedigheid, lagmoedigheid, kan sonder liefde operate nie. So wat nou gebeur is, ek gaan dit nou probeer lees soos wat dit nou hierso staan. So hier het ons eerste vir liefde, ek gaan vir liefde aan liefde hang. OK. Dan, blydskap is die ervaring van liefde. Jy kan nie bly wees sonder liefde nie. Vrede is die rus en berusting wat liefde bring. Kom ons hang hom sommer hier. Vrede is die rus en berusting wat liefde bring. Ja, julle kan sien ek het lanklaas was dit opgehang. Ek weet nie, dit het so baie by julle ook gereën. Aan mekaar, ek gedog Noag met sy ark gaan verskyn. OK, dan het ons lankmoedigheid, geduld. Kom ons sit hom hier ver, want hy's moeilik. OK, maar hy moet aan liefde hang. Hy moet aan liefde hang. OK, dan, dit sê, is liefde wat nie twyfel dat die goeie sal wen nie, is geduld, lankmoedigheid, vriendelikheid, is liefde wat na ander toe uitstraal. Kom ek sit hom heel voor, dat julle hom daar kan sien, vriendelikheid. Vriendelikheid, en dan het ons goedheid, is liefde wat ander graag wil help. Kom sit hom hier so, sy. En dan het ons getrouheid, is die antwoord van die liefde aan God wat getrou is om sy beloftes te hou. Goed, hy haak ook aan liefde vas. Getrouheid. Getrouheid kan nie werk sonder liefde nie. Sagmoedigheid. Julle, as julle by hom kom. OK, sagmoedigheid. Is die belydenis dat liefde uit die mens kan niks uit homself goed doen nie. Ons is maar stout.
vlees werk maar in ons, nee. Maar dat alle goeie dinge van God afkom. Ons sê mos altyd God is good all the time. All the time, God is good, nee. En dan die heel laaste ene, die maklikste een van almal. Julle gaan dit eis, ek weet, selfbeheersing. Julle sukkel mos nie met hom nie. Okay, sit daar hang hulle. En almal aan liefde vasge. Ja, ek moes hom dalk heel vers gesit het, nê. Ja, ek dink Paulus het geweet hy moet hom vir laaste los. Goed, so ek wil hê jy moet dit onthou. Maak 'n knoop in jou oor. As jy alles vergeet wat ek vanaand gesê het, onthou 2 goed. Die vrug van die Gees is net vir kinders van God. En nommer 2, die hele vrug van die Gees hang aan liefde. Goed, so kom ons kyk wat sê daai versie. 1 Korintiërs 13:4-7 sê die volgende. Liefde is geduldig en vriendelik. So julle gaan dit ook encounter so along the way. Liefde is nie jaloers nie. Liefde blaas nie sy eie beel nie. Is nie vol van homself nie. Dit tree nie onwaardig op nie. Stel nie sy eie belang voorop nie. Is nie kort van draad nie. Maar dit seker vir die mans. Weet nie. Hou nie boek van die kwaad wat hom aangedoen word nie. Dit treur oor die onreg wat plaasvind en juig as die waarheid seëvier. Die liefde bly stil oor ander se foute. Dit bly steeds vertrou. Dit hou aan met hoop. Dit verduur alles. Die liefde sal nooit vergaan nie. Julle weet daai in die ou vertaling sê hy nou bly hoop, geloof en liefde en die grootste hiervan is die liefde. Nou kom ons kyk gou net na, ek gaan baie vinnig daardeur gaan, ek weet julle kan almal lees. So, julle kan weer deur julle notaatjies gaan lees en maak notas as julle wil. So die eerste ene is liefde is lankmoedig. Nou wat is lankmoedigheid? Is om verdraagsaam te wees, nee. Om lank moed te kan hou. Het julle al gesien as kleintjie met iets speel en hulle sukkel? Nou trek die pop se kop daar, want ek kan nou net nie meer hierdie ding handle nie, want ek kry dit nie reg nie. So, lankmoedigheid is ietsie waarna ons moet werk, nee, en ons het die vrug van dit nodig om daaraan te werk. So julle gaan daaroor ook in diepte praat. Baie keer, en dis kom liefde so belangrik is, kan ons so gou geïrriteerd raak. Geïrriteerd raak, dis my eie skepping, né? Kan jy dit nog nou net nie reg doen nie? Hoeveel keer moet ek dit nou nog weer vir jou verduidelik? Is jy dan nou stupid of wat? Hoe dof kan jy wees? Né? Ons praat so, né? Want ons raak ons kan nie lankmoedig wees. Ons kry nou net die goeders reg. Liefde help ons om net daai bietjie langer uit te hou en net daai bietjie langer aan te hou en sê, kan ek jou help? Ja, nou moet jy baie keer bond staan, maar kan ek jou help? Baie keer het jy 'n woord gekry van die Here of 'n belofte van die Here en jy dink, Here, dis nou 'n bietjie tyd hoor. Hierdie belofte moet nou gebeur. Liefde help ons om te kan wag vir daai belofte. Op die regte tyd gaan kom. Het jy al gedink as God elke gebed van jou beantwoord het dadelik? Party van ons sou met die verkeerde mans getrou het. Nee. Of jy sou heeltemal in 'n verkeerde beroep ingegaan het. Ja. Volgende ene is die liefde is vriendelik. Nou, weer eens julle gaan, dis ook 'n vrug van die Gees, julle gaan daaroor ook praat. Wat ek gewoonlik doen om myself te herinner. As ek nou ek noem dit my padpuisie. Ek het ry 'n Renault Modus, so 'n klein karretjie.
As ek met padbuisie by die winkel stop, voor ek uitklim, dan sê ek vir myself, onthou, jy is eintlik 'n vriendelike mens. Want ek weet nie van julle nie, maar as ek in die winkel ingaan, is ek soos 'n perd met oogklappe. Ek gaan nie hier en daar nie, I've got my mission and I'm going. En ek gaan my goed kry. En moet ook nou nie te veel met my wil praat nie. Nee. So herinner jouself, ek is kind van Jesus, ek is vriendelik, en dan gebeur die amazingste goed. Ek staan eendag in my ladies, minding my own business, en die volgende oomblik, kom 'n vrou daar by my, nou staan sy met 2 goed so, maar ek het regtig niks gedoen nie, ek was net vriendelik. Sy staan, sy sê, help my asseblief, wat een ding jy pas die beste? So iets simpels. Maar wat sien mense in jou? Hulle sien die karakter en Jesus in jou, wanneer jy vriendelik is. En ek weet, baie keer as jy nou 'n bad dag gehad het, dan moet jy dalk 'n paar keer met jou, onthou jy is vriendelik. Jy weet, jy moet jouself goed herinner. Goed, dan kom ons by 'n minder aangename ene. Die liefde is nie jaloers nie. Nou daar's 'n versie in die Bybel wat sê, God is 'n jaloerse God. En dan kan 'n ou sê, ja, maar God is 'n jaloerse God, hoekom kan ek nie jaloers wees nie? Maar ons moet verstaan wat daai jaloesie beteken. Daai tipe jaloesie is 'n beskermende jaloesie. Ek is so lief vir jou, ek wil jou met my alles beskerm. Maar die jaloesie waarvan hier gepraat word, is nie dit nie. Dit is wanneer jy begin wrokke in jou hart bære. Iemand anders het dalk die bevordering gekry wat jy graag wou gehad het, of die werk wat jy graag wou gehad het, en dan begin daar 'n wrok in jou hart. Of daai persoon is dalk 'n bietjie mooier as jy, of 'n bietjie mader, of 'n bietjie so. En dan raak ons jaloers. En is amper half ingebou in ons, nê? Dis ingebou dat ek wil die beste wees, ek wil die oulikste wees. Maar die vrug van liefde help ons om te verstaan, dis oukei. Dis oukei as iemand anders vinniger as ek hardloop. Dis oukei as iemand anders 'n mooier huis as ek het. Dis oukei as ek nie die mooiste pop in die wêreld is nie. Dis oukei, want Jesus het my lief, soos ek is. En hy is 'n God van meer as genoeg, en dit moet ons onthou. Goed, en ek weet ook, sulke mense maak moeilik vriende baie keer. So, as jy so iemand teekom en jy kom agter, daar is so 'n bietjie jaloesie, bietjie wetywering, vra vir die Here om jou te help om met daai persoon op 'n mooi manier te praat en te deel, en dat hulle kan besef, maar dit is nie waaroor dit gaan nie. Dan die volgende een is, liefde is nie grootpraterig nie. Nou, ek is nie 'n visserman nie, maar Marlies is 'n visservrou. Visserman se vrou, nee. Is jy 'n visservrou ook? Jy vang ook vis. Of gaan jy net saam? Maar jy het nou al gesien wat doen die manne. As hulle gaan visvang, dan kom hulle, dan vertel hulle vir jou, daai vis was so groot. Die vis word al hoe groter. En ons praat groot. Nou sê Paulus, die liefde is nie grootpraterig nie, nê? Ja, julle mag nie mekaar hierso stamp nie. Ja, ons wil tog net ons eie beeld en ons eie aansien groot hê, nê? En dan baie keer met grootpraterigheid, sulke mense loop baie keer net oor ander. Jy wil nog jou storieetjie vertel, jy's nog in die middel van jou storie, dan neem hierdie grootpraterige persoon net oor, en gaan net aan.
Hulle praat oor hulle prestasies en die plekke wat hulle besoek het. O ja, en ek ken daai ene en ek ken daai ene en ons het nou die dag het ons gaan aandete eet by die Ruperts en of die Joneses. Julle weet, né? So dis waaroor dit gaan. Maar eintlik gaan dit oor 'n swak selfbeeld. 'n Vrou wat vol is van God se liefde, weet dat God haar goed en vir haar goed en genadig is en in die goeie wat sy het, sy nie eers eintlik verdien nie. Wie van ons wat hier sit vanaand verdien enige iets wat ons het? Net genade. Ons verdien nie eers die asem in ons longe nie. Dis alles genade. Wanneer jy verstaan wie jy in Christus is, julle het dit net nou in julle liedjie gesing, sal jy nooit minderwaardig voel nie. Ek het so 'n ding wat ek altyd sê. As jy so begin voel, gaan een kant en vra vir die Here, Here, wat sê U oor hierdie saak? Is dit wat daar oor my gesê word, die waarheid? En hoor wat God oor jou sê. Bring die goed in die lig. Onthou daar's een wat rondloop en sy tyd raak al hoe minder. Dis 'n brullende leeu wat graag wil hê ons moet niks van onsself dink nie. Want hy wil ons fokus van God af wegvat. Goed, die liefde is nie opgeblaas of verwaand nie. Nou, verwaandheid, ek weet nie of mense dit so erg onder girls sien nie, maar dit is daar, maar ek het dit baie meer onder mans baie keer, dan dink jy, jy's maar hierdie ou is arrogant en verwaand, nee, daai arrogansie, en jy dink, self-entitlement, ek gebruik nou Engelse woorde hier, maar weet, julle moet dan net kennis neem van wie ek is. Ek is in Witbank gebore. Jy weet, so daai verwaandheid, ek blaas myself op, ek dink ek is beter as ander. So kyk so 'n bietjie, nee, jy is nie my damse, se gaanse nie, se eende nie, nee? Ons kyk neer. Paulus sê in Galasiërs, sê hy, maar ek wil my op niks anders beroem as die kruis van ons Here Jesus Christus nie. Want daardeur is die wêreld vir my gekruisig en ek vir die wêreld. Ek dink nie ons verstaan mooi wat Paulus eintlik daar sê nie. Paulus was 'n baie slim ou. Hy was nie die visserman soos Petrus hulle nie. Hy's 'n slim ou gewees. Hooggeleerd. Baie ervaring. Baie dinge deurgemaak. 'n noue wandel met God en hy kon oor al daai goed kon hy spog. Sê luister, van alle mense kan ek dan vir julle vertel wat beteken dit om gemartel te word. Van alle mense kan ek vir julle vertel hoe dit gaan in die kerk. Paulus doen nie dit nie, hy sê net een ding. Ek roem net in een ding. Ek roem in Christus en wat hy vir my gedoen het. So ons het nie eintlik iets om oor te roem nie. Niks, Filippense 2:3, niks moet niks uit selfsug doen of om daarmee te spog nie. Wees eerder nederig deur van medegelowiges meer te dink as jouself. Nou die wat nou nie kan amen sê nie, kan maar eina sê. Maar dit is nogal nie in ons aard. Ons vleesmens laaitjie dit nie. Nee, om iemand 'n bietjie hoër op 'n stoel, op 'n troontjie te plaas. Maar weet julle hoe maklik doen ons dit? Wie kyk rugby van julle girls? Wie laaitjie bokke? Nee. Ja, ek dink nou net daaraan. En as daai Tamarijn, wie is jou gunsteling
Eben, as Eben op die veld kom. Wat doen ons? Ons sit hom op 'n bietjie van 'n troontjie, want Eben, het jy gesien, het jy dit gecheck? En hy lyk so goed in daai springbokklere, nê? Ons sangers. Ek dink nie ons besef wat se troontjies ons daai mense sit nie. Of die wêreld het hulle op troontjies begin sit. Dit is skokkend om te sien wat se tipe geld daai mense betaal word. Maar wie het dit gedoen? Mense het ander mense op troontjies begin sit. Nou kan nie by 'n Oscar aand opdaag nie, want ek's nie belangrik genoeg nie. Dis waar dit gaan, nê? Die liefde handel nie onwelvoeglik nie. Ek gaan nie lank by hom stil staan nie. Die liefde is 'n innerlike wet, 'n aanvoeling, 'n sterk drang om dit te doen wat reg is teenoor God, jou medemens en af. Ons is gebore in sonde. En wanneer ons ons lewe met Jesus regmaak en ons harte vir hom gee, dan kom maak hy ons skoon en hy kom maak ons vry. Maar soms kom staan daar weer ietsie net so op. En wat jy net ietsie 'n byt wil inkry. Want jy like nou nie wat die of daai gedoen het nie. So jy wil 'n byt inkry. En nie mooi met mense werk nie. Besef jy dat die skepping wat langs jou sit, is nou een man vanaand, hier so een doring tussen al die rose. Maar daai skepping wat vanaand langs jou sit, is God se dogter. En ons eien onsself die reg toe om onwelvoeglik te werk met God se skepping. Goed, liefde soek nie sy eie belang nie, ons gaan aan. Nou weer eens gaan dit oor om ander mense eerste te stel, daai versie wat ek net nou gelees het, om ander mense eerste te stel. So, Paulus sê daar vir die Korintiërs, liefde kyk eers na ander, voordat ek na myself kyk. Is hulle okay? Is hulle reg? Hy sê daarso, 1 Korintiërs 10 vers 23 en 24, julle sê, alles is ons geoorloof. Maar nie alles is tot ons voordeel nie. Alles is inderdaad geoorloof, maar nie alles opbouend vir almal nie. Moenie op julle eie belange ingestel wees nie, maar wees ingestel op wat vir die ander die beste is. So wat hy daar probeer sê is, ja, julle kan dit doen, maar dink 'n bietjie. Gebruik hierdie grysstoffies, is dit die beste plan vir die mense om jou? En daar's baie goed wat daarbey ingesluit kan word. Nou kom ons gaan bietjie aan. Liefde word nie verbitterd nie. Liefde oorwin die kwaad met die goeie. Ek wil net ietsie vinnig sê oor bitterheid. Dit is 'n slegte ding, wanneer jy dit in jou lewe begin toelaat. Bitterheid het die vermoë, en hy loop so hand aan hand met onvergifnis. Bitterheid het die vermoë om jou siek te maak. En wanneer jy agterkom dat daar so iets in jou lewe is, wil ek jou vanaand aanmoedig. Ek wil 'n beroep op jou doen. Maak werk van dit. Kry dit uit jou lewe uit. Kry daai bitterheid uit, want jy is die een wat gaan ly. As jy aanhou om hierdie bitterheid in jou te dra.
Ek het sien dit oor en oor en oor wat ek met mense moes werk. Want daai bitterheid is so diep. Ek sal jou nie vergewe nie en ek gaan jou terugkry vir alles wat jy aan my gedoen het. En jy raak hier binne mors dood. Want jy raak al hoe donkerder, kan ek amper sê, nê, in jou binneste. Daar's 'n versie daar, Efesiërs 4 vers 26 wat sê: moenie Sondag as jy kwaad word nie. Moenie tot die aand kwaad bly nie. Nou ja, hulle het dit almal vir ons gesê, die van julle wat al getroud is, nê? Dan sê hulle op jou, baie keer sê hulle, skryf vir hulle ietsie, gee vir hulle goeie raad om te volg in hulle huwelik. En jy kan maar gaan kyk, een van hulle is, moenie vir mekaar kwaad gaan slaap nie. Nou ek het Theo dit een keer beproef. Ons het gaan een keer kwaad vir mekaar gaan slaap. En die volgende oggend was ons nog steeds kwaad vir mekaar. So die fight het net aangegaan en dit was nie lekker nie. Maar as ons dit goed uitsorteer en uitpraat en uitwerk, dan kan jy rustig gaan slaap. Ek is die introvert in ons twee se verhouding. So ek is die een wat moeiliker praat. So dan sal hy vir my sê, nee, maar kom ons praat nou. En ek het al vir hom gesê, jy moes 'n prokureur geword het, nie 'n pastoor nie. Want so goed is hy kan 'n saak baie goed benader. Maar 'n sagte woord keer die grimmigheid af. En ek het dit baie gou geleer. Maak klaar met daai goed. Maak klaar met daai goed. Die oomblik as die vyand kom, nê, en hy bring verdeeldheid in jou huis. Ag, as jy môreoggend wakker word en hulle sê mos jy staan met die verkeerde voet uit die bed uit op. En jou dag begin en julle grom vir mekaar en julle dit gaan net nie lekker nie. Is jou hele dag in sy glorie in. Ons moet begin terugvat wat ons in is. En ons sê ons is lief vir mekaar, ons is regtig lief vir mekaar en ons gaan nie toelaat dat hierdie goed ons lewe ruïneer nie. Ons dag ruïneer nie. Die liefde reken nie kwaad nie toe nie. Liefde hou nie boek van die kwaad nie. Ekskuus, ek wil net gou terug net gou terug na hom toe. Okay. Ja. Die liefde reken nie kwaad nie toe nie. Ek dink is 'n moeilike een. Ons leef in 'n vreeslike tyd, waar vreeslike goed gebeur met goeie mense. Maar wanneer ek sê, ek het onvoorwaardelik lief, dan sê ek ook, ek gaan nie vir jou kwaad bly nie. Ek gaan nie teen jou hou wat jy teen my gedoen het nie. Hoekom? Hoekom? As ons kyk na wat Jesus gedoen het, toe hy aan die kruis gehang het, het hy nie gesê, wag net so 'n bietjie, hierdie sonde, ek sterf nie vir hom nie. Ek gaan nie sterf vir 'n moordenaar nie. Nee, hierdie enetjie, ons gaan nie omdoen nie. Wat het hy gesê? Dit is volbring. Elke vorm van sonde op hom geneem. Wie is ons om te sê, ek gaan jou nie vergewe nie. Ek gaan dit teen jou hou. Terwyl Jesus alles weggevat het. En soos ek sê, ons leef in 'n verskriklike wêreld. Dan wil ek nou afsluit met die liefde glo alles, die liefde hoop alles en die liefde verdra alles. Ek dink Paulus het daar gekom en net so 'n mooi samevatting gemaak. Die liefde glo alles. Yes. God het ons lief. Onvoorwaardelik. En dit is in ons vermoë
om ook so te kan lief hê. Daar's ander liefdes wat ek net vinnig hier wil inbring. 'n Liefde wat hulle noem phileo. Phileo is 'n voorwaardelike liefde. So, ek en Marlies is vriendinne, en ek sê ek is lief vir haar, maar ek phileo haar. Want, as sy oor my hond ry, gaan ek haar nie meer phileo nie. Of iets terribles aanvang, dan phileo ek haar nie. Maar, as ek haar agape, dan kan ek haar foute verdra. Dan kan ek haar foute verdra. En dan is daar natuurlik een van die ander bekendes, die liefde tussen man en vrou is eros. So die Bybel gebruik ook daai woordjie eros. So julle kan nou self gaan uitfigure wat se ander woorde word daarvan afgelei. Maar ons praat oor agape. Die liefde glo dat die goeie onder alle omstandighede sal wen. Ek hoop ek kon vanaand vir jou so 'n bietjie lig werp op liefde. En ek wil jou vra, gaan lees deur jou notas weer 'n keer en gaan kyk, dalk het ek iets oorgeslaan of gemis, maar gaan lees weer deur jou notas en laat toe dat die Here vir jou met jou praat. Ek het vanmiddag of vanoggend toe ek besig was om 'n bietjie stil te raak met die Here, het ek die Here vir my 'n baie interessante sinnetjie gesê wat ek vanaand vir iemand hier moet gee. Nou, ek sien myself nie as 'n profeet nie en ek het vir die Here gevra, Here, wat? En al wat ek gekry het is die sinnetjie en ek moet dit vir iemand vanaand hier gee. So, dit kan 'n klomp verskillende goed beteken. So die Here wil hê, ek moet vir iemand vanaand hier, dit mag dalk meer as een persoon sê, die gras is nie groener aan die ander kant van die draad nie. En jy sal weet vanaand as dit vir jou is. Dit kan enigiets wees, ek gaan dit nie probeer uitlê nie of wat ook al nie. So as jy voel die Here praat met jou, hier is dames wat saam met jou sal bid. Ek dink ons moet daai, waar is jy nou? Ons moet maar vra, gaan vir ons bidkamer toe. Ja, en dan wil ek net gou-gou sê, julle sal sien in julle werkboeke wat julle nou gekry het, is daar, ek wil net gou-gou by dit kom. Is daar tafelgesprekke? Nou, julle is nou nie by tafels nie, maar wat ek graag sal wil sien, is dat julle dalk groepies van 5 kan maak, 5 of 6, maak nie saak nie. En net gou-gou, saam deur daai paar vragies gaan. Dit hoef nie 'n lang uitgerekte storie te wees nie, ek sien is nou 7:30. So, as julle 'n bietjie daardeur wil gaan, en dan, die vragies vra, hoe kan ons sê dat liefde die totale vrug van die Gees omvat? So, gaan dink bietjie oor daai vraag, praat saam oor daai vraag. In elke een wat nou volg, gaan daar ook sulke vrae wees, wat julle saam kan deurgaan as 'n groepie. En dan probeer om nou maar te onthou wie was in jou groepie. En dan miskien sommer vir mekaar te bid ook, as daar gebedsversoeke is. Dis lekker in 'n kleiner groepie, mens voel partykeer 'n bietjie ontbloot in so 'n groot groep, nê. Ek weet mos soos ons vrouens. So ek hoop regtig dat liefde julle deel sal wees, agape liefde. En my gebed vir die vroubediening hier in Potties is dat julle sal gaan van krag tot krag en dat julle net verbaas sal staan oor wat God doen
en dat julle nie die eer daarvoor kan vat nie. Want hy doen amazing goed. Baie dankie dat ek met julle kon gesels het. Jy moet vorentoe kom en jou laaste goedjies kom doen.